Ja, yes. Ek het eintlik ek het snaakse getuienis van hoe die Here in my al gewerk het deur my kort lewetjie. Dinge soos jou mond stel my in charge van om hulle gaan weg vir die vakansie bietjie en hy sê vir my ek moet nou die huis kyk, ek moet voelhok bou, ek moet die spinasie plant en al hierdie goeters. En of ek moet spinasie oorplant. Nou alles gaan goed, die voelhok is klaar, hy is op, die voels is nou nog in hom. So hy het nasie gate nie. Ander ding is, hy sê vir my, ek moet spinasie oorplant. Julle gaan lag hiervoor, maar dis hoe die Here in my lewe werk. Jamon sê vir my, onthou om die spinasie oor te plant. Maar julle verstaan nie hoe erg is Jamon oor sy groente nie. Dis soos, dis prioriteit, julle verstaan nie, dit word gepluk en in die vrieskas gesit en al die goed. So nou weet ek, as hierdie spinasie doodgaan, wat gaan met my volgende keer gebeur? Dan gaan ek nie weer in charge gestel word nie. So hierdie spinasie, ek plant dit oor en Jessie, so 3 ure laat die tyd sien ek my hierdie goeders is dood, is verlep. En dan raak nou bekommerd, regtig, ek is ernstig, ek is bekommerd binne my, want hierdie goeders is nou dood. Jy weet, het lê en 6 groot plante en die goeders is dood. Ek besluit nie. Nee, en ek begin vir hierdie goeders bid, hoor. Ek spreek lewe oor hierdie spinasie en ek sê vir julle gaan nie nou hierso staan en dood gaan nie. Ek beloof hulle vir julle, ek gee hulle water, living water, ek water almal. 2 ure na, toe staan hy goeders so sterk soos nog niks. Maar dit is nie die einde nie, ek beloof vir julle, ek gaan, die ding is weer so en ek sê, Here dankie, hier is regtig net u krag wat dit kan doen. Amen, halleluja. Ek gaan na my kamer toe, ek doen 'n paar dinge. Toe ek terugkom, toe lê die goeders weer. Toe is dit soos die duivel probeer net van my steel. Toe bid ek weer vir hulle. Toe is hulle daar 'n bietjie sterker. Maar hulle is nou nog daar en hulle lewe nog. Maar wat ek eintlik wou kom sê is van, is my hart is eintlik by die kinders, by die jeug en hoe ons in die skole bedien en wat daar gebeur en dis regtig great. Daar's 'n skooltjie in Umsluzi. Skooltjie se naam is El Shaddai, dis 'n kleuterskooltjie. Dis van so, ek dink die oudste daar's net onder 3 jaar. Nou jy moet verstaan, hulle verstaan nie regtig Engels nie. Hulle daar's gewoonlik 'n tolk wat dinge vir ons vertaal as ons sing en dit. Maar wat my die grootste tref oor daai kindertjies is, hulle het nie 'n saak wat aangaan nie. As hulle net Jesus kan hoor, is hulle gelukkig. Hulle het nie 'n saak van wat hulle maatjie van hulle sê nie. Hulle soek net Jesus. En die ding wat so goed is, almal wat daar betrokke is, hulle het net 'n liefde vir Here. Jy weet as jy daar aankom dan hulle ontvang jou net in liefde. En die ding is in daai die gebouetjie is seker halfte van hierdie gebou waar hulle die kindertjies waar ons ding doen. En hulle is al oor die 300 kindertjies. En hulle het begin met ek dink 100 of so iets. Hulle is nou al oor die 300 klein kindertjies wat net die Here loof en prys. Nog skole soos by Steelcrest. Ons het aan die begin van die jaar het ons begin met 4 kinders, net 4. Ek dink by ons laaste byeenkoms was hulle amper 60. En ons het die tweede kwartaal het ons nog nie daar begin nie. Maar die ding is die kinders daag net op en dit is my so great want hulle daag op met 'n honger te vir die Here. Hulle daag omdat om hulle daar wil wees en hulle het nie daar's altyd die ding onder die jong klomp van veral met worship. Baie jong mense is te bang om hulle hande in die lig te steek. Dit is maar net so. Dit is net so. En die ding wat daar is ons speel vir hulle sulke lekker hiphop liedjies, maar dis 'n Christen remix. So dis nie, ons stuur nie die wêreldse goeters daar nie. Dis Christen remixes. En hulle geniet dit regtig. Hulle dans en hulle steek hulle hande in die lig op en hulle prys net die Here. En dis die awesome ding. Dis die dinge gebeur regtig in die skole by Middelburg hoor ook by Kanonkop. Die Here is regtig goed en die Here is besig om te werk in die skole. Ek glo in my hart die jeug is ons toekoms. As ons hulle nou reg kan kry, wat lê voor vir ons land? Dis maar net my hart. Ben jy hulle en almal wat hierso sit. Ek wil nog 'n getuienis deel. Julle gaan nou hierdie ene is nogals julle moet hom verstaan. Ek het vir 'n rukkie was ek op Stofberg op Cephas. Ek het daar gehelp met die dinge en ek ry eendag ry ek dis 'n warm dag en ek dra 'n overall en 'n kakie hemp en ons is besig om op Cephas te werk en hulle stuur my om saagsels te gaan aflaai. Van Belfast af Stofberg toe. En ek laai die bakkie, maar die bakkie is vol gelaai met saagsels. En hulle het my geleer, jy laat nooit 'n bakkie se vere regend lê nie. Daai ding het so gelê soos wat hulle hom gelaai het. En ek ry net uit Belfast uit en ons het 'n kafeetjie en ek is eintlik lus vir 'n roomhuis, want dit was warm. Ek dink okay en ek soos wat ek in die winkeltjie instap, sien ek die melk daar. En ek dink ek geniet nogals my melk. Ek koop my liter melk. Iets sê net vir my koop net vir jou liter melk. Ek dink okay. Koop my liter melk, hier gaat ons. Ek is net so voor Stofberg is al so dippie. En toe ek so by die dippie opry, toe voel ek die bakkie maak so. Toe trek die side shaft uit. En hy was net so uit, gelukkig het ek gestop. En ek stop daar en daar's so klein seentjie saam met my wat nou saam met my gery het, hy wil nou gaan help. En ek loer so daar onder die bakkie en dit is nog rittig, is warm en ek sien hierso steek iets aan die brand.
regtig vlamme en ek begin nou skrik, ek dog hier kom nou moeilikheid. Hier steek hierdie bakkie aan die brand met al hierdie saagsels. Want het regtig het vlamme by die saaishaft uitgekom. Die beering het heeltemal vasgesees en Nelis, ek sal verstaan as jy nie weet wat dit is nie. Nee, grap. Maar die beering het heeltemal gesees en hy het gesmelt en alles en het vlamme gekom, die ding het aan die brand gesteek. En ek dacht, ha, ek het my liter melk, die Heer het my gesê, ek moet die liter melk op, en ek gooi hierdie vlam uit met my liter melk, maar dit is net hoe die Heer met my werk, snaakse ringetjies, koop vir jou liter melk in plaas van een roomhuis, dit is hoe ek gaan leer, dit is hoe ek in die toekomst nog groter dinge sal luister en toepas, so ja, ach, dit is maar my getuienis, dit is die Heer met my werk, greater things are to come, amen.